Yes, allemaal, welkom bij nog een episode van Open Podcast. Fuck, ons is nou in een weird tijd. Ik wens je sterkte voor allemaal wat hulle fucking eie besigheid ran en allemaal wat nou fucking geld verloor en alle kak. Hopelijk gaan hierdie tos vannacht voorbij. En ja, ik wens je sterkte veel allemaal, want ek weet dat is een freak show. Vanmorgen af is ons nou officially op lockdown, soos ek nou die intro record. En ek check fucking is oorals een freak show, die winkels, dank fuck het, drankwinkels, oorals, is oorals een fuck op. Maar ja, daarom moet my net fucking veilig blij en hopelijk, soos allemaal net die reels volg, hopelijk gaan die goed fucking vinniger voorbij. Maar ja, hierdie episode het ek saam met Robert Pereira gedoen. Ek weet nog steeds of ek sy fan actually recht sê nie, ek dink is Pereira. Maar ek ken hem al lang, hy is moer kwaai. En ons het gepraat van, dis, hy is deel van die span wat vir ons Ramfest bring en goed is soos, hy is een van die main fucking manne as het kom by festivals en goed is. Hy was deel van die mense wat vir ons Prodigy ook gebring het en alle goed is. En toe het ons gepraat van, soos toe hy actually, hoe hy in festivals ingekom het en soos die daar van, toe dit nog soos, dit was basically, soos die parties was basically maar soos mini festivals geweest, want dit was soos klomp stages en soos goed. Maar hy was moer kwaai geweest en hy is een bevokte bra. En ja, so ons het oor dit gepraat en ek hoop julle enjoy het. En gaan check asjeblief Bevok Caps. Gaan check hulle Facebook en hulle Instagram. Hulle bring gereeld nieuwe hoedens en goeders uit. En dan kan julle oor die internet bestel. En dan sê sommer van hulle, julle het van dit gehoor op Oopmond Podcast of wat ook al. Maar hulle bring altyd cool goed, soos hulle help my uit, ek help hulle uit. En dan ja, so dit is nogal cool, maar soos ek sê, allemaal blijf veilig, enjoy die podcast, julle kan het maar net so wel fucking luister, want niemand kan vocal doen nou nie, maar ja, ek hoop julle enjoy het, en ja, ek gaan seker maar een paar solos moet doen volgende week, soos quarantine updates, of nie quarantine nie, soos lockdown updates, of wat ook al, maar ek sal check, ek sal volgende week nog een episode release, maar ek hoop julle enjoy het, en ja, gaan follow allemaal en sê vir Robert hoe toskool cool Ramfest was en alle goeders. Dat het rarig het moes een cool job gedoen. So ja, ek hoop jullie enjoy het en ja, huis! Ja, kom ons begin so met my net soos, hoe lang is jy nou al in die fucking festival game? Want jy is nou al soos die fucking godfather. Ja, maar soos alles wat jy, alles wat jy doen of aanraak is gemoedelijk bevolk, so. Het is nou by 11e jaar van die muziekindustrie involved is. Ja. Met festival perspective sal ek sê is nou jaar 7. Ja, kijk ons het eerste wat ek sal tel as festival was die New Year's Jol wat ons gedoen het by Arcades. Ja, ja, maar die, dus die stel ook vir my is, ja, en dat is fucking groot actually, event, net voor ja. Dit het ons al die New Year's ding gedoen met die Voortrekker Monument, precies wat ons nou was, met die Antwoord, saam met Tix yes, FM. Dat is nog lang terug, ek is nog ook al. Dat is 2011 geweest, so dat is 9 jaar, ja. Maar daar is die eerste soos groot, ja. Ja, dat is die eerste ding boe 3000 capaciteit wat ek gegaan ja. Het, wat een cool Jol was. Ja, dat was bevolk, ja, ek was al, dat was bevolk geweest. So ja, ek dink dit is waar die festival game vir my begin het, maar ja, obviously, dat ja, want soos ek weet, julle, soos even, jy by Arcade ook was, soos julle parties was altyd, soos, jy het geweet as jy na een Arcade party toe gaan, dit is soos next level, dit is nie. Ja, Arcade was van school, want het was kind of mini festivals elke naweek, jy weet, as jy kyk naar een venue wat 1200 mense kon vat, jy weet, en ook op een gereelde basis nogals te pak en aan te gaan, jy weet, ons het altyd diverse line-ups gehad, twee stages gehad, jy weet, en
Jy kan sê, dis maar een indoor festival, pretty much al. Dit is basically, ja, ek sal het ook tel soos as een mini festival, basically. Ja, ek bedoel, ons het gereeld, weet, klein brands gebouw wat ons mee kon hardloop, weet, via Animals brand wat electronic gitters gekyk het. Al kyk dit self was maar meer alternative brand gewees, weet, wat ons mee kon run en, ek kan nie dink aan wie nie by ons gespeel in alternative ja, fuck, even mense almal wat ek ken in 'n band het al by julle gespeel ook. Ja, yeah, so is en, cool. En niemand het ooit gekla nie, want het was altyd die beste shows gewees en dit was die enigste venue wat soos uitgestaan het toe. Soos die, dit was een baie moeilike ding om te begin daai tyd, maar ons is baie confident gewees, want mense vergeet altyd die era wat okay dit begin. Ons het begin met een periode wat Things and Times die enigste live venue was wat oor was. Jy het een cool job in het gedoen, maar het was die erige production focused venue geweest. Jy het die bands het al gespeeld, so die bands kon speel. Nie erg om op die productie achter die artist op stage tot en met hoe dit by die deur gaan keer word, gedoen word. En het is ook net post Hotbox, net post... ja, jy is reg actually, ja, net post Hatfield Square. Jy weet, so... Mense was honger vir een plek, weet. Ek dink, as enig iemand na die klein eretjies sou hulle ding kon doen en dit viable gemaakt het, maar ek dink van een eventing perspective was dit een baie cool periode gewees, want nie net het mense iets gesoek om te doen nie, as ons vir hulle iets cool kon gee wat bietjie production value achter het het, weet, bietjie meer as daar is fast stage met shitty gear, ja, en een band speel nie, weet, ons het actually gefocus op, weet, een performance met mekaar sit, wat as een productie gesien word, in plaas van een bar wat dit sy deur oopmaak, ja, en as een band wat speel, weet, en ek dink dit het een cool ding begin, waar, jy weet, dit het een standaard geskep, vir wat is een show, if it makes sense, en dit is awesome vir ons, obviously, ons is die ouds wat vir die eerste rikkie die bullet moes bite, en die expenses aangaan, sonder dat al die geld terugkom. Maar die positive was weer, dit het allemaal geforceerd om een game te lift. Ja, ek wil net sê, julle die hele bar geset, want soos, daar was die ander parties gewees, soos daar, ek denk daar is nou nog geen enkel meer baie sikke goed soos wat julle toegerecht krijg nie, want ja, daar is obviously nog steeds cool shows en goed, maar ek bedoel, ja, soos, maar dit het na festival level toe begin skuif. Ja, ek bedoel, as jy kyk na even 2014 daar rond, was dan nie so baie festivals. Nee. Jy het gewacht vir een rampfest of vir een oppie koppie om die festival experience te doen, maar nou het jy amper elke naweek een option. Ja. En so ek dink dat baie so toe geskyf, obviously baie nieuwe mense wat inkom en die type stuff try doen, en dink dit is makkeliker as wat het is, en ek krijg baie fly-by nights en die festival een keer sal happen en nie weer. Ja, dit is, wat soos, ek weet wat cool is van julle altyd, soos, julle het geweet hoe om vir allemaal te cater. Soos, ek kan van tos heavy muziek hou, en dan kan ek so toe gaan met vrienden wat nie soeke goed doen, maar hulle kan hulle fucking moera af van party daar by die ander stages, verstaan? Ja, dis wat cool was. Ek dink dit was van die begin af ons preps, jy weet, dit was nie daar een heavy genre focused movement gewees, enig iets wat ons gedoen het nie, dit was nog altyd de everybody is welcome ding, ons het gedraai altyd om, jy weet, twee stages at least te doen, wat vir different markets cater, en van enige project wat ons doen is die party wat eerste kom. Ons focus eerste op hoe goed gaan die party wees, jy weet, voordat ek eerstens begin worry oor wie op stage gaan klim, ons is al bezig om in die venues te kyk, waar sit mens die bar, jy weet, waar die mense sit, waar gaan hulle toilet toe gaan, het, en daar is die stap wat eindelijk die belangrike deel is, ons gaan vir die experience nie net om een band te sien en huis te gaan, jy weet. Dis wat so bevolk was van Rampage, ons kan nou een bykie meer in Rampage aan gaan, maar soos alles was perfect geweest. Soos ek kan nie onthou dat ek enke... My perspective was nie perfect nie, nee, maar nee, was good enough. Ons kan op haar kom, maar omdat jy kyk van dit na een ander punt, maar soos ek het, die bars was vloeiend geweest, die badkamer situasies was kwaai geweest, alles was volgens my, die experience wat ek gehad het, was kwaai. Ek meen, fucking alles het smooth geloop, kostalliekies was sharp, fucking alles was kwaai geweest. Maar, ja, voor ons in al die detail ingaan, soos hoe blij is jy, die Rampfest is nou voorbij, want dit is seker fucking stressvol. Dit is altyd stressvol, die gluring vir ons is maar net om kind of seker te maak die show happen, firstly, like, dit is obvious. En toe krij hulle nog klomp ander issues ook. Ja, ek bedoel, as dit 24 uur vroeger geannounced was en die show nie gehappen, en die, ja, die, die hele COVID outbreak wat nou in die gang is. So, ja, ek
kan nie enige responsibility vat om te sê dit was goeie planning of enige sê dit was pure luck. Dit is moeilik om te determine hoe kom dit so uit. Ja, dit is het. Maar jy weet, ons reel obviously die goeders maande in advance. Ek bedoel, hierdie hele productie was basis to the T klaar gereel al in November. Rare? Ja. Fuck. So, is moeilik om ek kan nie enige iets daar vat nie. Als een joke online met het hashtag Ramaphosa, hij wil uit het gewacht voor Ramaphosa of erbij te wezen. Well, dat is fucking cool. Dat is obviously niet good bad. Ja, yeah, nee, maar. Nee, dat is all luck. Ons, ik heb nogal gestresst over dit. Ik heb nogal gewonnen of dit een major impact sale, of een major impact gaan hebben op ticket sales. Kijk, daar is een paar refunds wat happen het als gevolg van dit. Well, wat mensen gezegd hebben, waar jullie het bang voor hebben. Kijk, ons moet ook onthouden, jij was zaterdag al geweest. Dat, daar was hier eigenlijk enige corona fear in die lucht geweest. Ja. Die hele dag, je weet. Dit was die, ik denk die pijn het hier zondag ingezet. Ja, na die hele. Ja, ons moet nog steeds kyk, soos ons nou hier sit, is daar te 16 confirmed cases in a population van 58 miljoen. Die panic wat hier ingeset is, is gevolg van die panic wat gecreate is, deur wat die government nou sê. So maak het my voel dat, jy weet, as ek sou die ding gekanceleer het, ek sou nie gedruk om te laat hou, as daar in 24 uur vroeger begin het. Maar op die uit van die dag, jy weet, het is een stressvolle ding nou nog vir ons. Ons wil obviously die mensen met veilig wees en veilig gevoel. Ek weet nie of jy gesê dit nie, ons het extra sanitizing stations ingebouw. Ja, nee, want ek weet, dit moet fucking hard wees op julle, want soos nou, ek het gesê, even hier so, soos dit moet, ek meen nou, van vandag af, is het ons, of van gisteren, ek kan nie onthou precies nie, maar ja, van vandag af, wacht jy die sessie toe maak, wacht meer dan 50 patrons in die plekke en die yes, dit fucking nog mense hard en skrikwerk julle, nie ek glo nie, as ons nog een festival van die standaard vol sien binnenkort, ja, gaan interesting wees, ek sê nie dit, dit is dit is moeilik, mense sukkel. Hoeveel mense het jou al gevra of jy coronavirus het, omdat jy nou met die international mense gewerk het? Twee nou? Nog een twee? Ja. So kijk, internationals obviously, het is baie uitpress geweest met local government. Oh ja? Hulle was, hulle het van Detroit gevlieg tot in Boston, van Boston tot in Doha, en van Doha tot in Ouer Tambo. Hulle was nie een keer gescreen of gecheck op enig iets nie. Ouer Tambo mag net in die vliegtuig afgeklim het voordat hulle dit hier nie gecheck was. Oh ja? En hulle moest een vorm in gevul het waar hulle oorals al was in die laatste 60 dae. Ja? Dat was actually nog ons aan het hier, want even my impressed it. So, ja, dat is nogal cool, mensen, want mensen kwijpen me altijd in die government, maar het is, wat is jouw jelle feel oor die jelle coronas? Voor mij, om eerlijk te wees, ek glo dit is daar, maar ek glo net die media blow alles uit proportie uit. En al wat ek sal sê op my topic is eerlijk waar, ja, media is known vir een groter deel daar uitmaak en alles en government is bezig om nogal zo'n studie uit te maak, maar ek voel net hierdie is nie die vorm om my opinie op hierdie te lever nie, dit is maar my personal opinie op die stuff en ek voel van die mense wat geaffekteer word dier dit. Ja nee, obviously, dit is kak. Baie erg, meer erg ekonomies op die oomblik as soos ek health perspective af, maar ja, ek voel ons moet net saam staan, sterk staan en dan hoop allemaal survive hierdie net dat ons kan aangaan met wat ons doen. Want soos ek, skry die arme local businesses moer jammer nou, want fuck it. Nee, dit is crazy. Soos ek in my girl praat gister aan, soos imagine arme mense wat soos net waiter vir geld en soos bartend en sikker goed is en hulle het nie ander inkomste nie, soos want ek is lucky, ek het een vaste salaris, maar ek bedoel mense in hierdie industrie het nie, so ek voel vir hulle, ek krij hulle pis jammer, want ja, dit is, hulle, dit is hoe, imagine hoe moet hulle stress, want hoe de fuck gaan hulle bills betaal op einde van die maand, so dit is, dit is dat, ek het en het gaan nie nou, ek denk vir die volgende 60 dae jy ergens makkelijker raak. Nee, ek denk ook nie so nie. Maar kom ons kyk hoe dit uitpan, hopelijk doen het, wees maar positief, hopelijk draai dinge beter, maar ja. Ja, dit is wild, dit sê soos, ek het nogal nie gewaarde dat ek het gevang by die show, wat ek was net soos, ek het
hoop dit invloed nie hulle ticket sales en goed nie, want dan... Kijk, dit definitief, weet, without a doubt. Maar ons was lucky genoeg weer iets om een goeie attendance te hebben. Het was nie, kon obviously beter, maar het was ver van non-Joel af. Ja. Joel. Ja, want ek het gesien, allemaal het lekker van party toe ons al was, en dit het, ja, was fucking lekker. Het is letterlijk 24 uur later, waar die president announcement gedoen het, toe kom die panic eers. Sê die, ek denk die situasie op die oomblik is so erg gebeds met waar die oor met Saterdag gaan. Ja. Soos, as jy nou die ouwens nou gekry het, want ek het weet met die meet and greet hier so het goed as jy so met hulle hulle half escort, as dit die woord is. Ja, okay, het klink bieke porno vir my. Nee, ek weet nie, maar soos ek... Nee, as hulle het geen tyd. Ek weet, ja. Maar soos, as jylle nou hulle kry en goed is, moet jylle dan boek jylle soos, want ek het gesien hulle in Kaapstad was, soos hulle nou Table Mountain gewees en al die goed is, moet jylle daar vooraf boek en met hulle reel? Ja. En dan sê hulle, oké, okay, cool, dit ja, fine. Ja, so kijk, ons, obviously, ons, hoe kan ons dit noem, ons entertainment economy is so sterk as wat hulle ingeboord is, waar ons die realiteit is, Amerika en Europe, kijk jy nou dudes wat shows op 500 mense, weet, maar hulle kan $20, $30 charge vir die entrance. Ja. Van die shows, toe ek in Amerika was last show, het ons $60 betaal om by een club show te kom vir 200 mense. Ja. Jy weet, so dan moet jy die som maak, 60 dan is dit 200 mense. Ja, nee, dit is ook nie baie, ja. Een band kan op jou vir die dag wegloop met 50k ja, en 100k, weet op een 200 capacity show, hierso het jy nie die langs. So, hoe ons die approach het met die acts is, jy weet, jy gaan betaal word, jy gaan nie betaal word die gewoonte is, jy gaan een cool show speel en jy gaan die langs sien, jy weet, so, sal sê, ja, dit is meer experience. Ja, het is een half performance, half South African experience dat ons aan hulle pitch. En dis die cool ding vir ons is, ons kry altyd acts wat jy wil wees, jy weet, dit is nooit een job vir hulle nie, hulle kom hier naartoe, hulle is moeilijk interested in ons culture, hulle is moeilijk interested in ons sites, moeilijk interested in die wildlife, en dit is wat ons eindelijk vir hulle bied, en dis a paying holiday vir hulle. Ja, maar ek het gecheck, ek denk dit is die dag toe hulle net geland het, of ek mag wel verkeerd het op die dag en nog, toen hulle cheetahs gaan vryf en sulke goede werk. Zo is die dag hulle gemaakt het, hulle het al 5 uur ochtend geland. Kies maar, hulle, hoe lang het hulle getravel in totaal hierna? Hierna toe 28 hours. Ja. Eette! Ja. Fuck het, so hulle wou raar afkom. Hulle wou hierdie. En dit is lekker, dit maak experience vir allemaal net baie meer pleasant. Je weet, soos Trevor het na die show vir my gesê, like, dit was van strange toe hy die Afrika flag gewaaib het, en hy soos connected aan die land en die mense gevoel ja, terwijl hy vlag het. Ja, ek kan honderd vlees het om aan te denk, ou. Jy weet, en mis kry dit nie baie. Ja. So dit is my nice, soos, bedoel, van hulle was baie sad om te gaan, wou net nog een week plek. Ja. En dit is my baie cool positive van hoe ons het handel, ons kry die dudes wat die wil wees, ons kry die dudes wat het kom vir die beide en hy is te gaan. Ja, want dit is cool, want soos, jy kon even sien met die aand toe ons hier was, toe met die soos die meet and greet of wat ook al, ek weet nie eindelijk wat die mense het noem, dit is maar meet and greet. Social. Ja, met hulle social toe hulle hier was. Dit was best cool, jy kon sien, hulle wou interact met die mense. Ja, ek denk ek was die een wat half dit moest stop, dat die ouds iets kan eet. ja, ek weet, ek was een van die wat in die volk gepad was. Ek het so hard gefanboy die aand, nee. Ek denk my girl het jealous geraak. Sy sê soos, ek kyk na hulle, soos wat ek eerst na haar kyk. Sê ek, fuck, hier is al my favorite band vir hoe lang. Sy moet jy nie dat een aand begin, bro. Yeah. Een aand. Ja, maar obviously sy joke, maar soos, dit was my so cool geweest dat hulle, soos, even Brian, hy loop hier in, en hy was altijd soos, chill vibe aan hom en hy loop sy tussen en groet allemaal en Trevor, ek en hy het hier geslaan, ek het nooit eens my leven. Het is vol vinnig, vooral hier, so vol so vinnig en hy vergeet wat hoe het lijkt van hulle perspektief. So obviously jy sien Black Dahlia Murder is in jou local pub en jy, ja, jy, dis vir jou big deal, maar as jy na hulle perspektief kyk, maar hulle is een dude wat hulle baie niche genre sit in die States, jy weet, en vir hulle is het moes een handeling om hier te wees en te sien, nie soos mense wat soos op een woensdag aan uitkom en ons wil sien, jy weet, het is vir hulle like weird. Ja. Ek het hierdie, obviously hulle die hele wereld al getoen, maar even vir hulle om te denk ons is in die sidepunt van Afrika, die dudes wat hulle art love,
that's humbling, and obviously for hulle is dit 'n moeite plesier om hier te wees met die mense te interact. Ja, want ek dink as jy deur hulle oog kyk, ek dink jy as hulle het geweet hulle het so baie fans in Suid-Afrika nie. Of hulle weet seker maar hulle kan volgens downloads gaan kyk, maar ek het nie gedink hulle dink hulle het gedink dit gaan mense gaan so fanboy oor hulle soos wat ons het nie. Of soos ek en ek het Jan en al die mense soos en die ploeg ook zaterdag, ons het uitgefreek, he. Dat was tos kwaai. Ja, oké. En ek weet, die kinderploeg is ook een mal naai, he. Ek bedoel, fuck, in de cellen, as imagine, jy gaan nou steeds toe, en ons moet een gedoe met jou wil chat, want hulle luister die podcast elke dag, weet, jy gaan met hulle interact, jy gaan met hulle chat, dit is fucking cool. En dit is hetzelfde ding, man. Het sê, ons het hier zo moerse, like, celeb mentality. Het stuk op dat hierdie dudes leven in hierdie mansions. En hulle drinken als cooler as ons en al die kamer. Maar hulle het maar die celle leefstijl als ons en dit is wel net een cool experience. Ja, musical experience. Ja, want ek weet, jy, ach, fuck, jy is al seker so gewoond aan fucking celebs en goeders. Dus jy... Ek noem niemand celebs nie. Of nie celebs nie, man, ek bedoel... Allemaal kakkie self. Ja, dit is ons, allemaal een kakvrot. Maar, soos ek bedoel, soos jy... Obviously al bietjie meer gewoon as die gewone mense aan soos international bands en international goed so ek, maar dit is soos jy sê, soos die aand okay, ek het hard gefanboy maar soos eventually toe ek nou bietjie rustig geraak en die boner sak bietjie en goed toes ek soos, hulle is net normale dudes soos ons, hulle is net soos dit is die case met allemaal van hulle lach vir my fucked up jokes. Ja. En soos, hulle maak fucked up jokes en soos, dit was net, dit was bevok gewees. Ja, dit was gewees. Nee, dit is, en jy sal het meeste van die tyd kry. Het, ek dink ook oor die soos cool culture wat achter die genre is, wat ons meestal in werk, is dit baie moeilik wees om iemand te kry wat een moeilike celeb houding het. Ja. Ons het ook net goeie experiences gehad met allemaal van hulle tot de Tilla tot de Prodigy. Allemaal net... Ja, want jy was nog involved met dit ook geweest. Ja, ja, ja. Met Synergy. Yes. Dis koos, dus jy het al twee... Sy sal nie voorbij gezien. Nee, dat is dit sal ek uit hebben. Dit is another one, please. Watch this. Okay, this is nice. Yeah, bring me another one, please. Thank you. Ek dink gewoon lekker kans light, maar... Fuck op vlogger, kid. Plug, fuck op vlogger. Ja, fuck op vlogger. Maar, ze hebben eigenlijk een glasbord met die logo, wat een raasje. Kijk maar, mijn podcast is deze, ik denk dat ik spoel squai. Maar, oké, waarom was het net gericht? Was het gepraat van... Who cares? Dat is de volgende vraag, ja. Nee, maar ik heb iets cool gehad wat ik wil zeggen. Poes. Dat is mijn trein nog voor het verloor. Oe, Synergy. Yes. Ja, soos, oké, okay, so jy gaan weer begin en dit, oké, okay, kwaad. Maar soos, jy het letterlijk nou al, nee, jy was nou al deel van twee goed op my bucket list. Awesome. En dit was om The Prodigy live te sien en The Black Dahlia Murder. Awesome. So, dit is actually, het goeie thuis die music, album bump, want dit kan nou nie vis bump, he. Maar soos, dit is, Prodigy was een ding wat op my bucket list, wat ek nog altijd wil doen. En same, rest in peace, Keith, dit is soos, ek het dit alles gesien, ek het The Black Dahlia Murder gesien, soos ek al van college daar af, is hulle my favorite band, dus dankie, dit was rarig, ja nee, ek is rarig, soos, ek denk die show het vir baie meer mense, soos, vooral soos die mense wat ek ken, wat soos rechte, of ek weet nie, dat is obviously klomp rechte klomp Black Dahlia fans, maar soos, dit was vir ons allemaal, ons fok nou nog uit, oor op mekaar te pose, en pose iemand soos een foto van een hand, soos, dat was die fucking beste aand ooit, soos, dit was een droom wat waar geworden het voorbij. Dit is wat ons wil doen. Dit is wel fuck, ook. A sustainable business art club with amazing experiences. Ja, ek denk dit is eindelijk maar die, ek denk ons het al die bezighede wat ons ooit begin het ons drie rails gehad. Dit is altijd geweest, die shit that I love, that's fucking cool, that is sustainable, jy weet? Yeah. En as ons die drie boxen tik op enige project is ek over the moon, jy weet? So, hopelijk kan ons het weer vir jou geef, bro. Nee, ek weet julle sal weet, jy deliver altijd met jou goed, so ek weet, ek trust in jou, Robert. Dankie, bro. Maar, dit is nou een ding wat ek wil vraag, wat ek wil vraag. Hierdie gaan seker een lang antwoord wees, maar, soos, hoe the fuck begin jy met die proces? Soos julle, wat, soos,
as jy sê, jy was al in November, jy het goed geconfirmed, soos, hoe de fok, met wat begin jy? Soos, met, altijd. Denk jy eerst aan bands, en dan moet jy nog denk aan stages en venues en fucking... Ja, vir ons altijd... Jy kan maar net soos een quick rundown gee, jy weet nie... Jo, wat is die product wat jy wil buiten sit? Drumfest is het een goeie alternative experience. Wie, van een artist perspective, wat fit die? Ons Black Dahlia geallocate vir die ene. Next was, hoeveel mense denk ons kan ons kry met hierdie? Tot ons sommekies daar gemaakt. Kyk wat se price point ons kan kry om mense voor te charge. Wat se venue fit die allocation. Ja. En dan vandaar af die project. Dan begin jy net alles in plek kry. Ja, soos ek kan nie eens imagine nie, soos die bands, so, hoe groot is julle team? Wat in Ram Touring is het ek en Ryan Findlay en Tanya van Wyk. Dit is net ons drie. So dit is drie? Ja, so obviously ons... die hele fucking monster reel. Van die planning perspective of ja, die op die dag is ons obviously baie suppliers. Stel bar managers aan wat ons hard op die bars on self work. Stel hospitality managers aan. Stel stage managers aan. So dit is... Soos ek kan nie imagine, ek weet nie eens hoe ek met dit sal kan deel, ek sal uitfreak die hele tijd. Ja, handle it, dit is nog een job, to be honest, dit is alweer, dit is nog een job. Ja. Like, ja, mense probeer het altijd groter maak as wat het is, en ek denk zodra jy net besef, dit is net nog een job, en jy sit die hier in, en jy maak seker al die boxes. Maar het moet seker fucking lang eerder wees, want ek denk by myself, net om die venues te organise, en die sound, en lighting, en goed, ek, weet van die klein kak wat ons al lang terug doen, dis, maar dit nie, jy kan dit nie eens compare nie, dis soos een fucking... That's the thing, ek weet nie, jy kan dit compare. Dit is honestly precies diezelfde werk. Wat? Ja, dit is precies diezelfde werk. Een groot show is diezelfde werk as een klein show, net op een grote skop. So, die enigste ding wat jy meer aandacht moet gee, is die veelheid tyd wat jy nodig het om het in elkaar te sit. Wat seker maak jy werk met professional dudes. Ek bedoel, ons met stage effects, baie close gewerk, is jou, so het seker maak het, jy kan die show van die fucking maan afsien wat jy ek denk. Is dit al ouwens, jy het een foto gepost te sê, dankie vir hierdie bra, ek kan nie sy name dan nie vir die stage en sê dit. Wow, ok. Is Erik de Bruin by Stage Effect. Wow, ok. Jy weet, het is eindelijk nie so moeilik. Jy krij een baie specifieke spek wat jy moet opzet vir die international act, gewoonlik. En jy van die gear wat hulle het en... combinaties jy kan aan dit, en kyk hoe kan jy dit dikkie opblaas, en hy is so pro met dit. Ek sê nou vir ons op een rider vandag, jy sal hy vir my morgen eerst die bevolkste voeters gee, jy weet, so, met wie jy werk is 90%. Ja, want as jy nie een goeie team het, jy gaan dit nie een volk uitwerk. Ja, jy weet, en ons het die Blue Ride dudes ingekry om al die sound te doen vir ons, en hulle het een amazing job gedoen. Yes, die sound was bevolk geweest. Ja. Yes, dit was tosvol geweest, want ek weet, daar is een neiging met metal shows, om dan is die sound te fok op, maar het was perfect. Ek meen, even die ander bands wat geopen het, en goed is het ook, soos, ek meen, hulle is allemaal sy sound was fucking on point geweest. Dit is, ek sê, dit is weer, het is, ek ga niks van die claim. Ja, nee. Het enigste ding wat ek sal claim op dit, is dat ek hulle gekry het om het te doen. Ja, dit is deel van jou team. They know their shit, en hulle het amazing gear, en hulle weet precies hoe die ding werk, hulle is top notch. Ja. Ja, en ons laak jy ook om sy Toms ingekry as een backline sponsor. Wait, that's why. So hulle het ons uitgehelp van een local en international backline perspective, wat baie help. Alan Cassidy van Black Dahlia het een baie specifieke setup met Tama. Wait, ja. Baie moeilik is om die handen te kry en hulle het dit vir ons gegee. That's what we're going to see. En hulle was amazing kus om dit te laak. Like, die stuff is, ek sê, as jy met rechte mense werk, is het eindelijk baie makkeliker as mense sal dink. Ja. Nee, maar dit is cool, want soos, ek weet nie, mense sal, want ek was, achter, ons het meeste van die show van achteraf, of nie achteraf nie, ons was so, van de wels, in die drie kwart gewees hier achter rond, en toe, die sound was fucking bevolkt, en toe, en daar ek bykie van een boomer, so ek was toen nou nie lust in die maskwits en soort nie, maar toe dacht ek nou, dat ek, fuck, dit is my favorite band, hierdie gaan nooit weer gedeen, en toe sê ek daar nie, nou nie in die maskwits self nie, maar toe sê ek heel voor, en fucking tos haar uit, sound was van voor tot achter fucking perfect geweest, want ek was daarvoor julle die vlag waai en ek daar gestaan met die fucking rock hard boner. Dis die positive van goeie equipment. En goeie mense, engineers, yeah. Goed, ja, dis mal, dis iets soos, ek weet nie, dit is
ek weet nie, soos, ek kan nie eens my kop daar om rap om te beskryf, soos, dit was poskwaai en ek weet nie, alles was net cool, en even soos my girl, sy like nie as heavy muziek nie, maar soos sy dit geniet, want sy is nie in fucking queues te gaan staan uit om te gaan badkamer toe te gaan, of wat ook al, soos drinks was makkelijk om te koop, so, vir my was dit alles bijvoorbeeld. Awesome. Ek kan nou nie praat van die Kaap hier nie, maar hoe was die Kaap show geweest? Baie cool! Ik denk ons het baie mense nog ons geshock. Obviously Kaap shows die laatste 10 jaar is moeilik op sy eie. Maar baie goeie turn-out. Hoekom is Kaap stad bieke moeilik is? Baie dierder kost om daar te wees. So, ja, alles is tosdier in die Kaap, ja, dit is ook weer so waar. Die mense het minder income wat hulle losbandeer op dit. Venues charge baie meer, alles is net hier. En jou attendance is laag as gevolg van al die. So dit is een baie moeilike ding om te juggle die tyd. Maar ons het met die dudes van Patriot Productions gewerkt, daai kan die show hardloop het en hulle het een amazing job gedoen. Ja, nog baie behind the scenes goed, hè? Ja. Wat mense nie eens vol kan aan dink. Ja, dit is, sê, mis, moet nooit te blif wees en dink. Een dude kan een hele ding aan jou vast, dit is een woord, met wie jy werk is. Nee, jy sal fucking mal raak, ek denk jy sal mal raak. Ek kan dit nie afkoel, ja, ek gaan dit nie afkoel. En as ek sê, ek baie blij was met hulle gewerk op hierdie project en hulle gesmash, moet dat nie. Ja, dat is fucking kwaai, maar, soos nou, volg nou, ek het een toskool vraag, maar ek sal dit nou so verlaaste. Maar soos nou volgende jaar, het julle al die idee min of meer, ja. Of wanneer begin julle nou weer beplan? Ons het klaar begin, ons klaar best met een paar acts te praat wat ons voel een goeie volgende stap is vir die rare project. Oh, oké. Weet nie waar nie, ek gaan nie vir hom te noem nie. Well, ek kan anyway nie, ek gaan probably vir jou lieg. Ja, want die mense het nie anders so vinnig. Ja. Maar ja, ons het een paar dinge wat ons mee praat, ons werk met amazing agents in Amerika wat ons baie goed support, baie goeie sal sê ambassadors is vir wat ons draai doen hier so. Ons het van hulle al hiernatoe gebring dat hulle net ook kan sien wat ons doen in die landwerk. Oh ja, dit is kwaai. Ja, dat hulle idee kan hê dat hulle gaan die acts hiernatoe stuur wat in gevaar gaan wees of op subpar productie gaan inloop nie. Met, ja, want hulle verwag seker nie dat mense so on point is. Ek dink hulle kyk half, of nie kyk neer op ons nie, maar soos dink dit gaan bietjie soos 'n Mickey Mouse type. Ek wil ek 'n paar projekte gedoen oor seer die laaste paar jaar met het altyd die verkeerde persepsie. Jy het projekte oor seer ook gedoen? Yes. Enig is wat jy kan noem of? Ach, ek wil nie daarna gaan, het wat bietjie weg van wat ons hier so maar met sal verbaas is dat meeste lande het die infrastructuur, het die know-how en ek haal dat television media weird perspectives op lande gee. Ja, dit is altyd kak. Van soos, want soos mense hier aankom, dink hulle seker hulle gaan fucking direk geskiet word as hulle van die fucking lughawe afkom en sulke kak. Ja, dit is, en is altyd interesting wanneer ons internationals announce en van, meer wanneer hulle dit announce, hoe hulle local following van die States van Europa af direct sê, wat sê uit, hulle maak wit mense dood daar, jy weet. Ja. En ek is wit mense in Suid-Afrika, ek het nog nie een keer aan die threat gevoel, die laatste 20 jaar mee. Ek ook nie. En het is maar een ding wat ja, mense blauw het helemaal uit, proportionate. Dus het is voor ons goed om, eerstens, vir die mense een baie goeie experience te gee wat hulle is, en is voor ons baie belangrijk is om een agent die uit te kry, hulle is die ouds wat seker maak die shows, word actually geboek en app. En wat cool is, wat hulle hoor is alles political kak, wat nie waar is nie, soos, dan wees hulle stupid goed op TV, dan denk mense dit of dat. Ja, maar sal hier so vir ons en weet tenor hulle, weet ons het die respect te wie dat Trump Amerika ruin, maar tenor is Amerika sterker as dan ooit was. Precies my punt. Dus, wees weet nie die raag goed eraf neem nie, en focus maar op die muziek, dit is wat ons wil doen, en dit is recht krijg ek hoop. Ja, fuck politics. Ons. Ja, ons is hier vir die mense happy jou, en om my bezigheid te groei. Ja, maar dit is cool, ek bly vir julle, want soos dit voel, soos elke keer, soos as ek check, soos dit voel asof julle ook daarom groei, soos ja, kyk, toe ons die ruim project aangevat het nou, was dit ons baie, ding wat ons baie publicly nou sorry, jammer, ek val in die redding, hoe lang doen julle nou al, soos, hoe lang is jy nou al deel van die ruim? Ons het om in 2018 gevat. Ja. En so, laas jaar was in die eerste ruim wat ons weer gevat. Well, okay, en dan,
die 2018 Halloween was die eerste event wat onder die brand weer gevallen het in 4 jaar. So, ja, kijk, ons het met David Vreeland een amazing job gedoen met RAM. Je weet, hulle het het ook die state of the economy begin voel. Ek het gewoon gesê, ek wil hierdie brand doen. Ek voel mense soek dit en ek voel ek sal bewees na met die land werk. Hulle het, maar dit is ook moeilik. Ja, nee, dit is makkeliker gesê as gedoen, ek kan dink. En ons het besluit om het aan te vat en ek is baie blij ons het. En nou groei ons omstadig. Je weet, ons het baie mooi vir mense gesê, ons gaan nie die Slipknots van die wereld nou al kan inbring nie. Ja, nee. Ons gaan bietjie lower budget shows opzet, wat ook bietjie lower op hulle budget is. En ja. Het op so'n type shows, ek bedoel, jy het weer eens daar gewees, 300 bucks vir kaartjie, vir wat jy gekry het saterdag is. Fokkel. Dit is amper belaglik. Jy weet, jy moeilik is vir ons om daar te laat werk, jy weet. Nee, ek weet, want soos met die early bird tickets, ek weet, dit was R150. Die trust us tickets, of, ja. Ja, maar toes ek, jezus, ek so, omdat ek so groot fan is, ek so fucking R600 per kaartje betaal. Ja, nee. Maar ek verstaan, julle kan dit nie doen nie, want nie allemaal kan dit kostig nie. Ja, so dit is een baie moeilike game wat ons speel met dit, maar ek bedoel, ons reinvest pretty much alles wat ons doen. Die oomblik, al die geld inkom reinvest ons, en ons probeer om groei op een punt waar, jy weet, ons die acts kan bring, wat ons wil, en die ticket price kan charge, nog steeds wat die mense kan afford, jy weet, dit is een baie moeilike lijn om te loop. Maar gelukkig, in Suid-Afrika, ek moet sê, mense is nogal, ek sal nou nie die underground scene noem nie, soos Black Dahlia, soos, hulle is nou nie commercial nie, yeah. Maar hulle is groot in die cirkels wat ons rond beweeg. Ja, en kijk, met hierdie type shows, eerlijk te wees, is tent baie vooral in hierdie post-event interviews, om te vergeet wat die hele festival was. Ons moet onthou dat Van Kou Kartel uit retirement uitgekom het vir die show. Ons moet onthou dat Newtown Nightgang. Ja, dit was, en dit was, want ek het jou gesien Newtown Nightgang, dis ook waar, ja, jy weet, ons moet die stuff onthou, dit het alles geërd tot wat hierdie is, jy weet, nieuwe oukies, Sunken State, wat vir my probably die wenner van die festival was, jy weet, ek het dit gemis, maar ek het gesien, mense het fucking, bro, hulle het my so impressed. En dit was so weird butterfly effect booking geweest. Het, ek was laatst bij die South African Metal Music Awards geweest. Ja, ja, ja. En toen hulle daar gespeel vir die, net om die mense die entertainment te geven. En toen is ek het soos, ek weet nie wie julle is nie, of nie julle gehoor nie, maar julle met my fucking shows perform. En toen doen hulle het nou, toen smash hulle dit. Look, ek is so impressed met dat. En ek wil net sê, hierdie was nie een Black Dahlia murder show, hierdie was Ramfest met Ja, ek weet, ongelukkig, ek is nou bieke, omdat ek een Black Dahlia fan is, yeah. Omdat ek heel dit, maar soos, jylle acts wat jylle gekryd en alles was before. Soos al die band, jylle soos, wat ek gelike het is, is jylle bands gekryd wat fucking Dahlia ook represent, soos fucking heavy, jylle het investe in bands wat ander mense nie makkelijk sou nie, soos die investe, ek het die kans gegeet. Dat het een bietje van een buyer audience, jy weet, ons het baie obviously van die soos hardcore, death metal, crowd af te vraag, soos hoe kon die volk open van Go Kartel vir hierdie band. Ja, maar ek verstaan het. Ek het soos, dit gaan nie oor die genre nie, dit gaan oor die culture, jy weet, en die uit van die dag, ek voel type mens wat van Go Kartel sal geniet, ek sal Black Dahlia ook geniet, of respect at least, en vice versa, en dit is maar waar het gaan, as mens net op een genre gefocus, gaan jy niks groei nie. En ja, dit is soos, ek was lang terug, dus ook in my oude Black Dahlia daar, dus ek soos, ek fok alle ander kant, maar soos jy kan nie, ek meen, een festival is daar vir allemaal, dit is nie net vir jou nie, dit is vir, en meeste mense like, een variety, soos ek luister nou fucking alles, soos. En op die eind van die dag, jy wil ook mense die opportunity gee om iets anders te sien, jy weet, soos van Kou Kartel fans is probably nou Black Dahlia Murder fans, en Black Dahlia exactly. Murder fans is now probably impressed with Van Kou. Van Kou se show was net so fucking amazing, fine. Yeah. Amazing, ek ken alles, alles altyd fucking goed. Ja, ek het zwaarig gesmeek vir hulle om my show te doen. Moes jy bieke effort gewees? Dit was my guilty pleasures in die scene.
Yeah. En het is my hart seer dat ek het so lang terug kon sien en ek het geweet ek is die enigste een wat so voel. Alle fanbase is so fucking groot en ja, ek het hoe hulle besig gedoen en om tyd uit te vat om hierdie te doen. Almal dink ook net hulle met hulle 45 minutes op stage gaan doen. Hulle moes hy rehearse, hulle moes het weer die gang kry en ek is moe dankbaar vir hulle vir dit. Like. En ek het baie mense gesien wat soos post vir Rampage, maar dan soos toe was hulle meer aan om net soos van Coke Cartel weer te sien. Soos wat dit was amper, as op dit die rede was ek wil gegaan het. Maar daar is 'n klomp mense wie se rede. Ja, maar ek sê nie dis stupid of iets. Ek sê nie dis kwaai, dit is bevolk, want jy kan nie so close-minded wees om te wil hê een van 'n fucking death metal. Soos daar's death metal vroeër gewees. Gaan dan vroeër en kyk jy daai death metal en dan fucking enjoy die ander shows. Jy moet alles enjoy. Ek wil alweer belangrikste is die festival. Dis baie meer ingaan as op wie op stages. Die uit van die dag hoe meer jy hierdie tipe soos alternative settings support, hoe meer like inkomste kan hierdie dudes maak, hoe meer budget kom available vir om groter ding te doen. En dit is 'n baie tricky line om te loop. Baie mense wil, as dit nie die specifieke actors wat hulle wil kyk, die gaan hulle nie gaan nie, maar hulle get nie dat jy moet eet, jy moet drink, gedoen eerder by die festival en dit groei die scene, dit groei die available budget wat die promoters het om volgende show mee te doen en jy kan het op hierdie ene sien, jy weet, ons IC Stars gebring het vir Halloween, het ons een goeie attendance gehad, meer budget available gemaakt, het ons een Tilla volgende gedoen, het is succesvol, het is meer budget available gehad, het is naar Black Dahlia Murder gedoen, het is hoe meer die mense support, hoe groter kan ons gaan met die ding. Dit is cool, en dit is al wat mense nie besef nie, support net, fuck. Support en ons sal het dit is die grootste, hoe meer die support, jy verstaan nie, hoe baie dit vir even die local artists beteken nie. Soos enige iets. Soos dis wat ek wat mense kwaad maak is soos mense is altyd nee, fuck daai show en fuck die mense. Soos right, jy verstaan nie hoe baie ek is aan 'n nice skoene gewees. Jy verstaan nie hoe twee gesigte meer op 'n show beteken vir jou fucking alles. En so support net. Net groei. En almal met Sunstein 3, weet, as jy nie 'n Black Dahlia fan was nie, maar jy is 'n wie ook al fan. Ja. Jy weet, as jy hier al was hierdie jaar, het jy ons een stap nader gesit om volgende jaar die act wat jy wil te bring, jy weet, so. Maar ek moet, want obviously, die support was good, ek is baie happy met die mense en hoe hulle na die festival toe gegaan het, die feedback was amazing. Ek het nog net goeie feedback gesien, ek het soos, actually die hashtag Rhymefest gaan soek en alles, en toe check ek, is niks behalwe goeie goed te sê nie. Ek moet sê die culture hier so is amazing nou. Hulle is dankbaar vir wat ons doen en hulle support. Ek sal het like net om nou die mense wat nog nie gewoond is aan die subculture van alternative music. Ek hoop die soort hierdie jaar gesien het, kan die respect daarvoor wys en into dit kom en begin luister. Maar ek denk, met die job wat julle hierdie jaar gedoen het, denk ek julle gaan net fucking groter word. Soos ek dink volgende jaar gaan nog maler wees. Soos ek dink, want Suid-Afrikaanse mense is partyke bietjie reluctant om te gaan support, maar hulle kom tog uit. Ja. So hulle begin al hoe meer uitkom en ek dink hoe meer die mense uitkom, hoe fucking dis die droom vir almal. Dis die droom. Ja. Ja. Okay, maar dis nou die laaste vraag wat ek jou wil vra, nee. Cool. En ek weet, jy het seker 'n kakhuis vol van die gekry. Hoeveel soos favors, messages en goed het jy gekry? Soos, hoorie, kan ek asjeblief backstage, of kan ek asjeblief fucking... Maar ja, maar ons het 'n nuwe ding ingesit 2 jaar terug, wat ons tot 2 weke voor die show kan besluit vir wie ons wil kaartjies besluit en na dit lockdown is. Dit is nie so erg van die mense wat dit moes kry en dit verdien het voor die tyd en die rest van die mense is waar. Want ek dink by myself, ek sê vir my girlfriend na die dag, ek so bly ek sien fokke Robert nie, want as jy cool het, kan jy geantwoord nie. Dit is fine. Maar dus ek soos, ek so bly ek sien Robert, die ook al deel is van die span nie, want almal wil seker die laaste week elke favor wat hulle kan kry, try kry. En soos, maar ek kan nie nog dit vir ons organise, of dit organise, en soos, dit is kom soos, ek nie is bother, want ek het hulle ontmoet hier, so ek weet backstage is, meestal het een fokke freak show.
Ja, de backstage houden ons bij limited op die ogenblik. Het is net een startbank gehad wat ons baie cool ariakie gebouw het met baie goeie beheng van die stage. De meeste van die mensen het ons daar ingehoud. Ja. En ja, man, ons backstage is boring, jy wil anyone in obvious. Ja, dat is het. Backstage is maar boring. Hierdie meet and greet wat ons hier gehad, het was 10 keer fucking... Of ek was in die backstage, maar ek denk het was 10 keer lekkerder geweest. Ja, gaan kijk die show. Ja, want dit is toch dit kijk, exactly. Dus kom ik hier wel van, want ik wil gaan in voor de show experience. Ik wil niet gaan eten backstage. Oké, actually, dit is cool. Ik vind gewoon bij mensen willen doen en ze willen waarderen of wat ook al. Maar voor mij, ik wil niet die show experience gehad en jullie het fucking deliveren. Dus experience, bye, dank je en dank je dat je die podcast gedaan hebt. Ik wil jullie daar echt bij. Ik zal jou tag op alles en goed is, maar je moet zeker zo volgende week uit te komen. Let me know. Maar dank je weer eens. Elbow Greek. There we go. Sharp. Cheers. Dank je bro. Awesome, man.